Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 9 van 19 tot 25 Augustus. Om verstandig te lewe. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Dit lees: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Ek lees weer: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, is vir ons weer eer en voorreg om hierdie lesie saam te kan bespreek. Baie dankie Here vir hierdie materiaal waar ons in die woord in delf en meer van U en wat U van ons verwag en waar en hoe ons krag kan ontvang, kan lees en kan vind in U woord. Here asseblief, voed ons weer vandag, soos U dit elke dag doen. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saams inskakel vir vandag se les. Ek wil U net weer aanmoedig dat U ons asseblief sal ondersteun deur die duimpop knoppie te druk. Wanneer U dit doen, dan gaan die systeem van die sosiale media, of het nou WhatsApp is of YouTube is, gaan hulle sien dat mense hou van hierdie materiaal en dit dan aan meer mense beskikbaar stel. So baie dankie vir elkeen wat op daardie manier ons ondersteun. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Woensdag 23 Augustus om die winskoopie op te raap. En ons is vandag by Efesiërs 5 verse 15 tot 17, dit lees. Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. En hierdie is mos nou hierdie week sy geheue teksvers. En hier sien ons 'n vermaning in vers 15 waar hy sê, Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. En dan word hierdie gedagte herhaal in vers 17, wanneer hy sê, Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. En in vers 16 sê hy, en koop die tyd uit. Dink na oor Paulus se aansporing om so te leef, dat jy al biddende insiggewende wysheid sal weerspieël. Wat is die verskil tussen om nie as onwyse mense te wandel nie, maar as wyse? En wat beteken koop die tyd uit? Nou Paulus gebruik hierdie Ou Testamentiese metafoor wandel herhaaldelik in Efesiërs. Soos Efesiërs 2 vers 2 en vers 10, hoofstuk 4 vers 1 en vers 17 en hoofstuk 5 vers 2 en vers 8 en ook hierso in vers 15. Hy sê, dat in hierdie wandel moet ons baie versigtig wees, dat ons nauwgezet moet wandel, en dat ons hierdie wysheid moet bekom, en wat is hierdie wysheid? Die wysheid is om te verstaan wat die wil van die Here is, soos wat hy sê in vers 17. En dan in vers 16 praat hy van, koop die tyd uit. Hy noem hierdie ook aan die Kolossense, Kolossense 4 vers 5, waar hy sê, wandel in wysheid teenoor die wat buite is, en koop die tyd uit. Nou, hierdie woorde is gewoonlik op die markplein gebruik, en die lesie sê, is 'n intensieve vorm van die werkwoord om te koop, wat eintlik beteken, om winskoopies op te raap. En wanneer het kom by die woord tyd, sê dit, tyd hier kom van die Griekse woord karios af, en beskryf die begrip die kans van 'n leeftyd. In hierdie tyd waarin ons lewe, hierdie tyd net voor die einde, is vol beloftes wat die Here ons aanbied om aan te gryp,
maar ook vol uitdagings. Want, zoals hij sê in vers 16, die daar boos is. Kijk ook Efesiërs 6 vers 13 en Galasiërs 1 vers 4. Omdat die loop van hierdie wereld oorheers word door owerste van die mag van die lig, soos ons lees in Efesiërs 2 vers 2. Wanneer ek aankope doen vir Meals on Wheels, loop ek net in die winkels in en vat net die eerste en die naaste product nie. As ek bijvoorbeeld in die groente plek inloop, vat ek nie die eerste pak wortels of aardappels wat ek sien nie. Nee, ek wees versigtig. En ek gaan kyk eers die hele winkel vol, want hier kan miskien een bal staan met wortels, maar as ek binnen die winkel gaan rondloop, sal ek sien, daar is ander bale met wortels. En wanneer ek dan gaan kyk, kry ek gewoonlik een baie beter prijs. En dit doen ek met al die producte wat ek gaan koop. Ek gaan, vat nie dadelijk die loskoppe kool nie. Ek gaan kyk eers wat kost die sak kool en hoeveel kool is daarin en hulle grootte. Vergelyk dit dan met die hoeveelheid wat daarin is, die prijs van die sak kool met die loskool. En so moet ek maak met elke product. Ek moet gaan soek na hierdie winskoopies. Ek moet versigtig wees en dan raap ek hierdie winskoopies op, sodat ek meer effectief hierdie diens kan lever aan ons behoeftiges en meer selfstandig kan werk met die donaties wat aan ons toevertrou word. En in diezelfde sin, moet ons versigtig wees in hierdie bose wereld. En ons moet die gaves wat God aan ons uitwys, die winskoopies, moet ons aangryp en soveel te meer, hoe meer boos die wereld word. In die tyd waarin ons vandag lewe, was nog nooit so boos soos het vandag is nie. Daarom moet ons soveel te meer wakker wees, soveel te meer hierdie winskoopies wat die Here aan ons uitwys, moet ons aankoop hierdie tyd, want die tyd is min, want die wereld is boos. Ek wil graag afsluit met die laaste paragraaf in vandagse les, dit lees. Terwyl gelowiges wag vir die terugkoms van Christus, leef hulle in 'n moeilike tyd, 'n tyd wat Paulus as 'n gevaarlike maar lonende marktplein uitbeeld. Hulle moet die tyd wat oorbly so versigtig gebruik soos winskoopiesoekers, gedurende 'n kortstondige uitverkoping waar daar groot afslagaanbiedinge beskikbaar is. Hoewel ons nie verlossing kan koop nie, is die beeldspraak steeds gepas. Aanvaar onmiddellik wat in Christus aangebied word. Kom ons bid. Hemelse Vader, die wêreld bied so baie aan ons aan, wat hulle as lewensbelangrik aan ons probeer verkoop. Maar ons weet, Heer, dat die beste kwaliteit slegs by U gevind kan word. Dat dit wat ons nodig het, Heere, uit U hand uitkom, help ons om dit op te raap, help ons om die tyd te mors nie, maar om die tyd uit te koop, om versigtig te handel in die tyd waarin ons lewe. Want Heere, die dag is boos, en U wederkoms is voor die deur. Sodat ons staande kan bly, die dag wanneer U op die wolke verskyn, en ons kan uitroep, daar is ons God op wie ons gewag het. Ons bid dit Vader asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy ons ingeskakel het. Tot volgende keer, God se ryke seën.